een van die fascinerende dinge van die Bijbel, vooral die Oude Testament, is hoe dikwijls dit wat reeds genoemd is, verwijs of daarop sin speel. Dit wil sê, latere auteurs van die Oude Testament verwijs naar die voriges en gebruik dit wat hulle gesê het om hulle punt duidelijk te maken. Psalm 81 bijvoorbeeld verwijs terug naar Exodus en haal amper woord voor woord aan uit die aanhef tot die 10 geboeie. Ek is die Heere jou God wat jou laat optrek het uit Egypte land. Psalm 81 vers 11. Recht hier die Oude Testament word daar na Genesis, vooral naar die skeppingsverhaal verwijs, soos in ek het naar die aarde gekyk en het was woes en leeg, ook naar die hemel en sy lig was daar nie. Jeremia 4 vers 23, lees ook Genesis 1 vers 2. En ja, die latere auteurs, soos die profete, het baie keer naar die Oude Testament terugverwijs, naar die boek Deuteronomium, wat die centrale rol in die verbondslewe van ou Israël gespeel het. Hierdie week gaan ons focus op hoe die latere skrywers die boek Deuteronomium gebruik het, wat gedeeltes daarvan hulle gebruik het, en wat gedeeltes het hulle uitgelig wat vandag voor ons belangrijk is. Baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les, saam SSL. Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les, saam SSL. Ons is al bij les 11 en die opskrif is Deuteronomium in later geskrifte. Dis van 4 tot 10 December. Ons geheetekst vind ons in Deuteronomium 4 vers 29, wat soos volg lees. Dan sal jy daar vandaan die Heere jou God soek en vind, as jy hom met jou hele hart en met jou hele siel soek. Deuteronomium 4 vers 29. Dan sal jy daar vandaan die Heere jou God soek en vind, as jy hom met jou hele hart en jou hele siel soek. Deuteronomium 4 vers 29. Ons sê baie welkom aan Pieter Holsthuizen, wat weer hierdie week sy les saam met ons gaan bespreek. Piet, baie baie welkom. Dankie vir jou bereidwillige. Dankie David. Piet, sy les hier te weer. Dankie. Sy les hier vir ons open met gebed. Daar sê. Trouwe Vader, ons dank Heer dat ons die wonderlijke boodskap het in die tye waar ons lewe. Ons dank Heer dat ons die voorreg het om hierdie onderwerp te studeer. En ons vraag Heer dat U deur die Gees met ons sal spreek en dat ons ook hierdie boodskap reg sal verstaan en oordra. Maar Heer, ons weet U het ons elkeen gesonde verstand gegee en dat ons ook die woord sal open. En daarom vraag ons ook dat die luisteraars nie net ons vertolking van die woorde sal ervaar, maar dat hulle vir self lees, en ook, Heere, dat U ook die Gees vir hulle sal oortuig. Ons verwelkom ons luisteraars, en ons vraag, Heere, dat U ook hulle speciaal sal sien in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Pieter. So hierdie weekse les, kyk een bykie na ander gedeeltes in die Bijbel, wat gedeeltes in die boek Deuteronomium ook noem, of sal ek sê, beteer. En vir Sondag, Pieter, het jy die boek van die wet. Ou Piet, gesels met ons. Jy weet, Sondag skop op een baie krachtige manier af en het praat van die boek van die wet. Nou, as ons die stukkie daarboe gaan lees, is dat praat van koning Josia. Hy was 8 jaar oud toe hy in bewind gekom het en hy het 31 jaar geregeer, maar in sy 18e jaar het geef ons sy tydperk wat hy geleef het en dat hy op die slagveld gesterf het, maar in die 18e jaar van sy regering het iets gebeur en het sê tenminste vir 'n klein rukkie die geskiedenis van Godse volk verander het. Nou dit is altyd wonderlik wanneer die mense terugdraai na God en dit is waaroor 2 Konings vir ons aangeteken is hoofstuk 22. En ek wil net so vinnig vir ons een paar hoogtepunte hier lees. Ons kyk daarna vers 8. Toe sê die hoofpriester Hilkia vir Safan, die skrywer. Ek het die wetboek in die huis van die Here gevind en Hilkia het die boek aan Safan gegee en hy het dit gelees. En daarom gaan vers 10, daarop gaan Safan die skrywer die koning te kenne gee, die priester Hilkia het my boek gegee en Safan het dit aan die koning voorgelees.
En toe die koning die woorde van die bedboek hoor, het hy sy klere geskeur en die koning het bevel gegee aan Hilkia, die priester en Ahikam, die seun van Safan en Achbor en so baie name, maar toe kom ons daarby vraag vers 13, gaan raadpleeg die Here vir my, vir die volk en die hele Juda oor die woorde van hierdie boek wat gevind is, want die grimmigheid van die Here is groot teen ons, wat teen ons ontvlam het, omdat ons vaders nie geluister het na die woorde van hierdie boek, om te handel volgens wat as voorgeskrywe is nie. En dan is hier baie goeie res van die verhaal wat vir ons opgeskryf is, en dit sê vir ons daar in vers 15, so spreek die Here, die God van Israel, sê aan die manne wat na julle gestuur het, so spreek die Here, kyk, ek bring 'n onheil oor hierdie plek, oor sy inwoners, al die woorde van die boek wat die koning van Juda gelees het. Die rede daarvoor is in vers 17, omdat hulle my verlaat het, het my ander gode offerrook laat opgaan het. Met ander woorde, ons lees hierdie eerste vreemde gode, die tyd van Eli met sy seuns. Maar aan die koning van Juda wat julle stuur om die Here te raadpleeg, aan hom moet julle so spreek die Here die God van Israel, wat die woorde betref wat jy gehoor het, omdat jou hart week is en jy voor die aangezicht van die Here verneder het, toe jy hoor wat ek oor hierdie plek oor sy inwoners gespreek het, dat hulle voorwerp van verbasing en vervloeking sal word, en omdat jy jou teer geskeer het, voor my aangezicht geween het, daarom sal ek ook verhoor spreek die Here. En wat my interessant is daar, is vers 20, daarom kyk, ek sal by jou vaders versamel, juist met vrede in jou graf versamel word, en jou oor sal die onheil nie aansien wat ook hierdie plek bring, en dat hy die koning antwoord gebring. So hier is die koning, een jong man, 18 jaar oud, of in sy 18e jaar, so dit kan miskien, hy was 8 jaar oud, so ons reken miskien hier so 26, as my wiskunde my nou nie die steek laat nie. Nou kom hierdie, en hy stuur mense uit, die rede hoekom my mense stuur, en ek wil graag net vir ons hierdie aanhaling van wat Sister White net vir tyd onthalwe, Prophets and Kings, dit sê, Josia was diep geraak toe die eerste keer die vermaning en waarskuwings gehoor het wat in hierdie unieke manuskrip opgeteken is. Nog nooit tevore het hy so volkom besef hoe duidelik God die lewe en die dood en die seën en die vloek, dit is vir ons ook opgeteken in Deuteronomium 30 vers 19 vir Israel voorgehou het. So hierdie wetboek is dan volgens hierdie skrywer, is dit die boek van Deuteronomium. Het is my so belangrik, wat dit verwys altyd terug, wat sê die boek het oorgeloop van Godse gewilligheid om diegene wat hulle vertrou het en volop omgeplaas het door die eisers toe te red. Soos wat hy gewerk het om hulle die Egiptiese slavernij te verlos, soos wat hy moet mag gewerk het om hulle die beloofde land bevestig en hulle bo al die nasies van die aarde aan te stel. So hier is Josia, hierdie boodskap het Josia tot in sy fondamente geskok. En hy het besef, maar dit wat hulle mee besig is, is ver van wat hierdie wetboek sê. En hy het gesê, al die vreemde gode moet uit, en soos ons wel gesê, hy het gestaan na mense te gestuur, en sê, julle gaan uitgeroei word, omdat julle nie wil luister. En as ons oorgaan na vers, weet, in Konings 23 vers 24 en soan, dit sê, hierdie hervorming, die reiniging en suiwering van al die vervoeisels wat die land van Juda en Jerusalem te sien was, om die woorde van die wet te bevestig wat geskryf is in die boek van die priester Hilkia in die huis van die Here geskryf het. So hierdie koning het werk gemaak van hierdie verkeerde dinge. En wat vir my baie interessant is, daar was ook hierdie mense, praat van afgodspriesters in Samaria wat uitgebus is, as ons gaan kyk in 2 Konings 23 vers 20. So nie net het hy, het was nie lippetaal nie, dit was volkome soek van die Here deur hierdie koning. En wat vir my interessant is, wat vir ons die onder in die bladsy vir ons sê, in plaas daarvan om heilige volk wat hulle veronderstel was om te wees, het hulle met die wêreld 'n kompromie aangegaan, dan het hulle selfs nog dikwels gedink, ons is nog reg met die Here, dankie. En die onder in die bladsy staan, wat gevaarlike misleiding. Nou die vraag wat van ons vandag gestel word, watter dinge in ons lewe is nodig om deeglik gesuiwer te word, om ons in staat te stel om die Here met ons hele hart en ons hele siel te dien.
So broers en susters, kijkers, mensen, dit is voor ons absoluut belangrijk dat ons nooit met zekerheid kan sê, my saak is reg in die Here nie, want elke dag is een beproeving, elke dag moet ons toewy in die Here, en ons kan nie staat maak op, as ek excuse, as ek dit mag genoem, eenmaal gered, altyd gered, dit werk nie so. Ons het die dagelikse toewyding, en hierdie koning, Josia, het daadwerkelijk plan gemaakt, ons kyk hier in vers 23 van hoofstuk, ach, vers 29 van 2 Konings 23, en sy daar, dit is nou nie van toepassing, maar soos ek sê, hy het toe nou gegaan en hy het nou al hierdie afgode laat uitwis in die land. So daarmee wil ek volstaan, David. Baie dankie Piet, baie dankie, wat vir my so prachtig is, is dat die woord van God weer ontdek is. Amen. En tyd keer is het nodig vir ons, luisteraars, kijkers, om weer die woord van God te herontdek. Baie van ons sit tyd keer met die Bybel in ons huise, en het gevaar met stof op. En het is so belangrijk om die Bybel weer, soos wat die mense die Bybel, die woord weer herontdek het, die boek van die wet, die Deuteronomium herontdek het in die tempel wat verwaarloos was. Tyd keer leer die woord verwaarloos selfs in ons eie huise. En is het so belangrijk dat ons weer die woord van die Heer moet herontdek. Dat is gedeelte wat is so mooi is in Jesaja 66, ek wil graag vir julle lees, en dit is Jesaja 66 in vers 2, want my hand het al die dinge gemaakt, en so het dit alles ontstaan, spreek die Heer, maar op hierdie een sal ek let, op hom wat arm is, en verslaaf van gees, en wat bewe vir my woord. En broers en susters, dit is nodig dat ons weer moet bewe vir Godse woord en besef wat so groot nood ons het van die woord van God op 'n daaglikse basis. Piet, baie, baie dankie. Ja. Ons gaan oor, na maandag toe vir 6 December. En maandag vir 6 December lees ons die onderwerp is die hemel en ook die hoogste hemel. In die Engels sê, the heaven of the heavens. En dit is nogal vir my baie interessante prentjie, wat ek in my gedagte sien, wat ek graag met julle probeer deel nou. Hulle vraag is, moet jy so kyk na Deuteronomium 10 vers 12 tot 15, en dit lees soos vol, wat die groter maak hier vir my, Deuteronomium 10 van die vers 12, sê, en nou Israel, wat eis die Heere jou God van jou, as net om die Heere jou God te vrees, en al sy weet te wandel, en om lief te hee, en die Heere jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel, om te hou die gebooie van die Heere en sy insettinge, wat ek jou vandag beveel, dat het met jou goed kan gaan. Kyk, aan die Heere jou God behoort die hemel, ook die hoogste hemel, die aarde en alles wat daarin is, in Engels sal sê, the heaven and even the heaven of the heavens. Okay. Vers 15, maar net aan jou vaders het die Heere een welgevalle gehad om hulle lief te hee. En hy het julle, hulle nageslag na hulle, uit al die volke uitverkies soos het vandag is. So hier sien een mens dat God het hulle uitgekies vir een sekere rede, dat hulle die eiendomsvolk van God is. Kan wees, en ons ook natuurlijk gesien om die waarhede, om die priesters van God te wees in die wereld, om die kennis van God uit te dra in die rest van die wereld. Maar hierdie woord, die hemel, ook die hoogste hemel, beteken, sê hulle in hierdie context, is nie heeltemal duidelik nie. Maar as ek in my gedagtes moet sien, die hemel, ons hemel, waar die voëls vlieg, dan is daar een hemel bo hierdie hemel. En daar is verskillende hemele, verskillende planete reg rondom die heelal met hulle eie type hemel, bestaan hulle hemel miskien uit koolstofdioksied of uit suurgas of wat het ook al is. En as een mens kyk na die grootte en verskil en heerlikheid tussen ons hemel, die blauwe hemel, waar die voëls vlieg, en dan die sterre hemel, dis nou die hemel wat bo hierdie hemel is. Dan praat het hier so van die hemel bo al die hemele. En as jy kyk na die groot verskil tussen ons hemel, as jy kyk in grootte, en kyk na die sterre hemel, ek meen dit is onsaglik groot verskil. Ja. En as ons dan moet dink aan die hemel van die hemele, hoe groot dit net nie moet wees nie. En dit is natuurlijk die plek
waar ons reek in God woon, maar ons gaan nou ietsie interessants lees. Nou hierdie gedeelte spesifiek word nogal herhaal in 'n paar gedeeltes in die Bybel en iets soos drie aangehaal. En die een is in 1 Konings 8 en vers 27. 1 Konings 8 en vers 27. En wat hier gebeur in 1 Konings 8 is waar Salomo se tempel gebou is en hier gaan hulle nou die verbondsark het hulle nou gaan haal en hulle vervoer hom na hierdie tempel toe en hulle plaas hom in die allerheiligste gedeelte. En hier is koning Salomo besig om 'n gebed te doen en lof tot God te sing. En hy sê die volgende in sy gebed in 1 Konings 8, 27. Maar sou God werklik op die aarde woon? Kyk, die hemel, ja, die hoogste hemel kan u nie bevat nie. Hoeveel minder hierdie huis wat ek gebou het. So hy sê hierso selfs die hemel van die hemel kan u nie behou nie. U is te groot. Ja. As deel in sy gebed. In Nehemia 9 vers 8, 9 vers 6, dis ons dieselfde. Ons het 'n paar kwartale terug het ons 'n les gedoen, 'n kwartaal bespreek die boek Nehemia onder andere. Dus nog gekyk dis ja. Waar hulle nadat hulle uit die volk uit ballingskap uitgekom het, het hulle begin om die tempel te het hulle begin om die tempel te herbou. En hulle het toe in ons sien in vers Nehemia 9 vers 3 deel van hierdie samekomste wat hulle gehou het, hulle het hulle sondes bely voor die Here as 'n groep saam, as hele volk saam gekom en hulle het ook nog 'n ding gedoen. Hulle het dit sê daar so in Nehemia 9 vers 3 en hulle het van hulle plek opgestaan en gedurende 'n vierde deel van die dag gelees uit die wetboek van die Here hulle God. Dan dieselfde as wat nou gebeur het met Hosea wat hulle die wetboek van God ontdek en die wetboek gelees het. Het hulle natuurlik ook hierso dieselfde in hierdie wat hulle die Here aangeroep het, die wetboek gelees in vers 3. En dan kan mens verstaan hoekom hulle dan nou die Lewiete wanneer hulle die Here nou loof in Nehemia 9 vers 6 die volgende sê: U is alleen die Here. U het die hemel, die hoogste hemel en al sy leerskare gemaak, die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is, en u hou dit alles in die lewe. En die leer van die hemel buig hulle voor u neer. So hulle het nou net hierdie boek gelees van die wet, die boek Deuteronomium, waar hulle heel waarskynlik hierdie gedeelte raak gelees het en hier roep hulle die Here aan en hulle gebruik hier dieselfde woorde en hulle praat ook van die hoogste hemel en al die leerskare. En hier word die heerlikheid en die almag van God uitgedruk. Maar skryf ook in Psalm 148 in vers 4. En dis 'n kort versie wat sê loof hom hoogste hemele en waters wat bo die hemele is. Hoogste hemele. En ons sal sien dat hierso die tema is, die hele tyd is die tema tot eer en verheerliking van God se naam. Om God se grootheid, God se heerlikheid en God se almag te tentoon te stel of te op te roep. Die lesie sê hierso wat veral in Nehemia 9 duidelik is, wat duidelik is daar, is die tema van God as skepper en hoe hy alleen aanbid moet word. Hy het alles, selfs die hemel, die hoogste hemel en al sy leerskare gemaak. Die feit is Nehemia 9 vers 3, wat ek gesê het, praat daarso waar hulle praat uit die waar hulle lees uit die boek van die wet uit, wat heel waarskynlik die boek Deuteronomium was. Dan hulle vra hieronder vir ons, hulle sê God is nie net die skepper van die aarde nie, maar ook van die hemel en die hoogste hemel. En om te dink dat dit hierdie selfde God is wat aan die kruis gesterf het. Hoekom is aanbidding dan so 'n gepaste handeling op wat God vir ons gedoen het? In die eerste plek, God is ons skepper. Hy het alles geskaap. Hy is die bron van ons lewe. In die tweede plek, hy het ons nie net een keer geskaap nie, hy het ons ook kom red. Hy het sy lewe kom gee. En op die kruis kom sterf vir ons. Ek meen, hoekom gaan hy ons kom herskaap? Ja, dat hy ons so lief het. Piet, Dinsdag, vir 7 Desember, is Deuteronomium in Jeremia. Deel met ons, asseblief. Ja, dit klink bietjie snaaks, maar dit praat hier van 'n jongman, 'n agnostikus, wat ywerig die waarheid versoek het, en hy het in die Bybel die waarheid gesoek
En hy het ook besluit, kyk, waar hy nie maak so lui, hy sal dit volg. En eintlik het hy nie net God die Vader en Jesus begin glo nie, maar hy het ook die 37-28ste boodskap aangeneem. En sy geliefkoosde teksvers in die Bybel is Jeremia 29:13, wat sê, as jylle my soek en vind, sal jylle na my vra met jylle hele hart. Het sê, jare later, terwijl hy sy Bybel studeer het, het het daar die eerste vers weer raak gesien, maar hierdie keer in die boek Deuteronomium. En dit wil sê, Jeremia het dit van Moses gekry. So, dit is belangrik, in die tyd wat Josia ook geleef het, was die profeet Jeremia ook daar gewees. So, ek wil net vir ons hier in context lees, die les geef ons aan, hier sê Deuteronomium 4:23-29, sê neem julle in acht dat julle die verbond van julle God, wat hy met julle gesluit het, nie vergeet en vir julle geen gesteende beeld maak om. Gelykenis van enige iets wat die Here jou God jou verbied het. Waar lees ons dit? Exodus, nee, met ander woord, ons gaan weer terug na Moses' geskrifte toe. En dan kom vers 24, want die Here jou God is een verterende vuur, een jaloerse God. As jy kinders en kindskinders sal bewek en julle laat verouderd sal wees en verderflik handel deurdat julle gesteende beeld maak, een gelykenis van enigheid, en nie wat verkeerd is in oog van Here jou God om hom te terg. Om hom te terg nogal, nie? Dan neem ek vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle dat julle sekerlik gou die land sal vergaan wanneer julle oor die Jordaan trek om dit te besit en julle sal die daad daarin nie verleng maar sekerlik verdelg word. Jo, dis hard hoor, en die Here sal onder julle die volk verstrooi en een klein klompie van julle sal onder die nasies oorbly waar geen die Here julle sal drywe. Daar sal julle gode dien die werk van mense aan de hout en klip wat nie sien en hoor en nie eet en drink nie. Dan sal julle daarvan aan die Here jou God soek en vind as jy met jou hele hart en jou hele siel soek. Dit is daar die geliefkoosde tekstvers van hierdie jongman. Nou, hulle sê, wat is die context van hierdie belofte aan Israel? Nee, dit is toch duidelik. Nee, as ons die Here soek, sal hy ons voorspoedig maak. Wanneer jy die Here nie soek nie, dan gaan die Here dit wat die belofte was, die beloofde land, was hulle beloof, maar ons weet dat die volk weggevoer was. En die feit van die saak is, hulle die verordeninge van die Here veronagtsaam. Ek wil net graag vir ons hier wonder, net gauw vir Jeremia, net gauw goed daar kry, Jeremia 7, ek het vanaf toe te gaan, ek het om hier gemerk, het sê vir ons hier die woord, wat die Here tot Jeremia gekom, staan in die poort van die huis van die Here, en roep hier die woord daaruit en sê, hoor die woorde van die Here oor julle Juda, wat die report aangaan om die Here te aanbid, soos die Here van die leerskare, die God van Israel, maak julle weer in julle handelinge goed, dat ek julle kan laat woon in hierdie plek. Vertrou nie op bedrieglike woorde nie, wat sê die Here is 'n tempel, die Here is 'n tempel, die Here is 'n tempel is dit. Maar as julle weer in julle handelinge waardig goed maak, as julle waardig reg doen die onder mekaar vreemdeling wees en weer nie verdruk nie, en geen onskuldige bloed in hierdie plek vergiet en agter ander gode nie aanloop en hulle nie, tot julle eie skade nie, dan sal ek jy laat woon in hierdie plek, in die land wat ek aan jou vader gegeet, van jou tot jou. So, hier staan een bykie in contrast, nie? Die Here sê, vir in die ene kant die in dit toe noemen vir ons, as jy nie doen nie, is dit die uitkomst. En dan sê Jeremia, maar as jy die woord van die Here doen, dan sal jy voorspoedig maak in hierdie land. So, dit is nou maar nie so, ons kan nie wegkom daarvan. Dit sê vir ons hier, onder die bladsy, net voor die vraag gedeelde, die, het sê dat gehoorzaamheid ingesluit toe hulle vreemdeling die wees en die weerwees sou behandel die gedachte, wat na Deuteronomium sommige van die verplichte verbondsbepaling terugwijs. Dit verwijs na Deuteronomium 24:17 en ander tekstverse. Dit sê, mag die reg van vreemdeling en die wees nie verdraai en die kleed van die weerwees nie as pand neem nie. So dit is baie belangrik, weet dat die mense wat aan reg moes geskiet gewees het, dit moes gebeur het. En dan praat jy weet van die vreemdeling en die wees en dan dat die kleed van die weduwee nie weggeneem word as pand nie, weet so, dit is al wat sy het, so wat wil jy nog van haar wegneem? So, dit is belangrik by die Here dat elkeen weet sy deel kry. Nou sê dit vir ons hier onder die bladsy, ons moet nou hierdie vergelyk, sê wat is die boodskap aan die volk, en hoe is die beginsel van God se volk,
nog steeds van nou van toepassing. Ik bedoel, dit is kortliks dit. Als je die Here niet aanbid nie, is daar moeilijkheid in die goed vir jou, maar wanneer je die Here oprecht zoekt en om koning van je hart maakt, dan sal die Here met jou wees en hy sal jou lei en net hy weer die toekomst en hy sal daar volgens vir jou lei. So ons moet, en dit is belangrijk, als ons dak in hierdie omstandighede verkeer, dat as ons nie antwoorde het op dinge wat met ons gebeur in die lewe en dat ons dit nie by die Here sal vra, want die Here kan ons die antwoorde gee. En as ons dak nie, kan ek sê, baie mense sê, ja, ons moet wacht op die Here, en dit is belangrijk dat ons daar die geduld beoefen. Party mense sê, ja, hoe lang moet ek dan nou wacht? Jy weet, ons tyd is nie die Here se tyd, nie die Here se tyd is nie ons tyd. So, ek kan daar die ongelukkig nie beantwoord, dit is een saak tussen daar die persoon en God self, maar ons moet nie dink dat die Here ons verlaat nie, dit is nie die waarheid. Asai, baie dankie, Piet, woensdag van 8 december, wat vereis die Here? Baie van die geskrifte, sê die lesie van die profete, het uit oproepe om getrou te bly bestaan. Om getrou te bly aan wat? Wat het die profete hulle geroep, waarom moes hulle getrou wees? Hulle het een verbond met God gehad, en hulle moes getrou gewees, en die volk moes getrou gewees aan hulle gedeelte van die verbond. Hier het God nou gekom, en hy wil sy deelte van die verbond aan hulle bevestig en aan hulle gee, soos wat hy beloof het, dat hulle die beloofde land sal ingaan. Hulle ouers, dis nou hierdie mense wat na 40 jaar, na die boek Deuteronomium, dit wat Moses vir hulle sê, wat later opgeskryf is in die boek Deuteronomium, waar hulle herinner word daar vir hulle gesê, bly getrou, maak seker dat julle nie soos julle ouers wat nou dood in die woestyn, nie hulle deel van die verbond nagekom het nie, doen julle nou nie dieselfde as hulle nie. Julle moet julle deel van die verbond, moet julle nakom. En so het die profeet dieselfde gesê, wees getrou aan julle verbond, wees getrou aan julle verbond. En dan kry ons hierdie selfde gedagte, kry ons hierso in Micha 6, wat hulle vra ons moet lees, Micha 6 vers 1 tot 8. En Micha 6 vers 1 tot 8 lees ons volg. En hoor toch wat die Here sê, staan op, toes in teenwoordigheid van die berge, en laat die heuwels na jou stem luister. So hierso roep die Here die berge en die heuwels as getuies. Getuies om wat te doen? Hoor wat sê hierso. Dis nou hier die profeet moet gaan, hè? Hoor berge, die toos van die Here. Nou hierdie woord toos is die woord rif in Hebreërs. Met wie toos die Here? Ons weer die naam Israel beteken hy wat stoei met God, hy wat toos met God. Maar hiersoos lyk het vir my, dit is God wat hiersoos toos. Hoor berge die toos van die Here en onwankelbare grondslaaf van die aarde, want die Here het 'n toos met sy volk en sal met Israel 'n regsgeding hou. My volk, wat het ek jou aangedoen en waarmee het ek jou vermoei? Antwoord my, ja, ek het jou uit Egipte land laat optrek en jou uit die slawehuis losgekoop en ek het voor jou uitgestuur, Moses, Aaron, Miriam. My volk, dink toch aan wat Balak, die koning van Moab, beraadslag het en wat Bilam, die seun van Beor, hom geantwoord het en wat gebeur het van Sittim af tot by Gilgal, sodat jy kennis kan dra van die regverdige dade van die Here. Waarmee sal ek die Here tegemoet gaan en my buig voor die hoë God, sal ek hom tegemoet gaan met brandoffers, met jaar oud kalvers, sal die Here 'n welbehaag hê, duisende ramme en 10000 strome van olie, sal ek my eersgeborene gee vir my oortreding, die vrug van my liggaam vir die sonde van my siel. Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is, en wat vra die Here van jou anders, as om reg te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God. So hierso kom God, hierdie profeet Micha, en hy sê, hoor hierso, ek het 'n verbondshofsaak wat ek met jou wil aangaan, en ek gaan jou dagval,
Ek wil jou dagvaard, want jy handel ontrou teenoor my. En wat is die dinge wat hy sê wat hy ontrou oor handel? Hy sê daar so dat hulle, dink jy daarby kom, so pleeg hulle dan geweld teenoor die man en sy huis, teenoor die mens en sy erfdeel. Dit sê so dat hulle begeer en roof dit, ook huise en neem dit, in Micha 2 vers 2. So die liefde teenoor hulle naaste, kom hulle nie na nie, en as hulle dit nie doen nie, dan kom hulle nie die verbond van God aan, dit is die verbond van God wat hulle breek. Dit sê, Deuteronomium 10 vers 12 en 13 het ons gelees, en nou Israel, wat eis die Here jou God van jou, as net om die Here jou God te vrees en al sy wete te wandel en om lief te hê en die Here jou God te dien met jou hele hart, met jou hele siel, en te hou die gebooie van die Here en sy insettinge wat ek jou vandag beveel, dat het met jou goed kan gaan. So, as een mens ons medemens te nakom, beroof, dan breek ons hierdie verbond teenoor God, nie net teenoor ons medemens nie. Dit sê so maar, in plaas daarvan om direct aan te haal, verander Micha, deur dit die letter van die wet in Deuteronomium met die gees van die wet te vervang, wat daarop dui om regverdig en genadig te wees. Baie, baie mooi gestel daai vir ons lesie. Israel was veronderstel om 'n lig vir die wêreld te wees, so dat die nasies met verbasing kan sê, waarlik, hierdie groot nasie is 'n wys en verstandige volk, Deuteronomium 4 vers 6. En is dieselfde met ons vandag, dis geensins anders nie. Ons is ook gekies om 'n lig te wees in die wêreld daarbuiten. En die manier hoe ons ander mense behandel, die manier hoe ons optree, gaan of God verheerlik, of het gaan God nie verheerlik. En ons moet let daarop, hoe ons met mekaar is. Ek praat hier nou net van in die openbaar, in die publiek nie, selfs in daai geheime plek in ons huis, want ons is eerste getuie aan diegene wat by ons is en saam met ons woon. Moet ons 'n lig ook daar wees. Amen. Ou Piet, baie dankie. Donderdag, 9 Desember, Daniel se gebed. Dit gaan baie interessant wees. Dankie Piet. Ja, dit sê vir ons dat dit is die mees beroemde gebed in die Ou Testament. Ons sal dan seker die Nuwe Testament, Jesus se gebed, sy disippels as die belangrikste beskou. Maar Daniel is hier en hy is besig om die boek Jeremia te lees. En hy sien daarin dat die 70 jaar, die voltal het, hy weet binnenkort het einde moes kom. En toe hy ernstig begin bid daarvoor. En die besonderhede van die gebed was dit, was dit nie 'n swartvolle en tredige smeekgebed, waar hy sy sondes en die sonde van sy volk bely, terwyl hy selfde tyd God se regverdigheid in middel van die ramp wat hulle getref het erken. So hier is Daniel, en ek het 'n paar hoogtepunte van hierdie, ter wille van tyd, uithaal hier. As ons gaan kyk daarna hoofstuk 9, ons begin al vers 4, en ek het tot die Here my God gebid en gelykenis gedoen, belydenis gedoen, gesê, ag Here groot en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat hom lief het en sy verbooi onderhou. Dan sê hy in vers 5, ons het gesondig en verkeerd gedoen en godloos gehandel, en in opstand gekom nogal, en van die gebooie en veronderinge afgewyk. En sê vers 6, en ons het nie geluister na uitmerk die profete wat die naam gespreek het, die tot ons konings, ons owerstes en ons vaders, die hele volk van die land nie. Nou kom hy, geef weer eer aan die Here, en aan die Here kom die geregtigheid toe, maar aan ons beskaming van die aangesig soos vandag is, aan die manne van Juda en aan die inwoners van Israel en die hele Israel, die wat naby en die wat ver is in al die lande waarheen jy hulle verdryf het, oor hulle ontrou wat hulle teen u begaan het. Here, nou sê hy kom in vers 8, ons kom tot beskaming van die aangesig oor ons konings, ons owerstes en ons vaders, omdat ons teen u gesondig het. So hier besef Daniel die toestand, maar interessant genoeg, soos die lesie ook sê, daar kom hy by Daniel een hoekom op nie. Want Daniel lees al hierdie dinge en hy besef al hierdie dinge en nou weet hy hoekom die volk is waar hulle is, is omdat hulle die Here verlaat het. En nou interessant genoeg, as ons verder gaan lees, en hy sê en hy het sy woorde vervulling laat gaan wat hy oor ons gespreek het en ons rigters wat ons bestuur het deur groot onheil oor ons te bring wat onder die ganse hemel nie gebeur het soos in Jerusalem. Dan gaan ons daarna vers 14, daarom was die Here wakker oor die onheil
om het oor ons te bring, want die Heer ons God is regverdig by al sy werke wat hy doen, maar ons het nie na sy stem geluister nie. En dan gaan ons vinnig net daarna vers 16, hoe Heere laat, toch volgens die geregtigheid die toren en die grimmigheid van die stad Jerusalem, die heilige berg, afgebend word, want om ons sondes en ongeregtighede van ons vaders en wil is Jerusalem en die volk een voorwerp van versmading van allemaal rondom ons. Dan kom in vers 17, hoor dan nou ons God na die gebed van die knecht en na sy smeking en daar terwille van die Heere die aangesig skyn oor die heiligdom wat woes gee. Neig jy oor my God en hoor, open die oor na skou ons verwoeste plekke in die stad waar die naam oor uitgeroep is, want nie op die grond van ons geregtigheid nie werk ons ons smeking voor die aangesig leer, maar op grond van die groot barmhartigheid. En dan kom in vers 19, wat my so treffend is, Heere hoor, Heere vergeef, Heere merk op en doen dit. Vergeef toch nie om iemand van my God, wat die naam is oor een stad en die volk uitgeroep. Ja, mense, ek vir jy sê, dit is harde boorde, maar kom Daniel en hy besef die toestand van die volk en hy weet hoekom is hierdie volk in hierdie toestand. Maar kom in hier vers 9 en sê asseblief, Heere, hoor toch net, vergeef asseblief. Dit laat my dink aan hoeveel keer het Moses gesê, Heere, asseblief, haal my liever my naam van die boek van die lewe af, maar spaar hierdie volk, weet, en ek sien hierdie selfe gees in Daniel. En wat interessant is, wat vir ons gesê, dit hy verwijs twee keer na die wet van Moses in Daniel 9, ons vers 11 en vers 13, en dit sê, soos in Deuteronomie gesê was, wat hulle uit die land drijf, en dit was die twee tekstvers gedeeld is, omdat hulle ongehoorzaam is, precies wat Moses gesê, wat met hulle sou gebeur in Deuteronomie 31 vers 29. So weer eens kom die woorde wat Daniel aanhaal, en hy weet wat in Deuteronomie gestaan het, en hy praat hier van die volk, dat is een voorwerp van versmading, en selfs die nasies om hulle besef dat iets is nie reg met hierdie volk, want die nasies om hulle het die volk bestaan gevrees, omdat hulle die ware God aanbid het. Nou, ek wil net hierdie lees, en ek het dit al genoem, to sê, dier al Danielse traan en smeek, en vraag hy nooit die algemene vraag, wat sy baie vraag, wanneer die ongeluk tref nie, hoekom? Hy vraag dit nooit nie, want het dank aan die boek Deuteronomie, weet hy precies hoekom al die dinge gebeur het. Ander woorde, Deuteronomie het aan Daniel en die ander banding in het context gegee, waardoor hulle kon verstaan dat die ramp wat hulle getref het, nie die noodklap of toeval was nie, maar die gevolg van hulle eie ongehoorsaamheid, precies dit waarteen hulle gewaarsku is. Dit sê die laaste gedeelte, maar en wat ook meer belangrik is, Daniels gebed, hy ook dat ten spyte van hierdie gebeurtenis daar nog hoop is. En God het hulle nie verlaat nie, en al het dit so voorgekom, dit in Noemium het nie net die context gesien, so dat hulle die situasie kon verstaan nie, maar dit het ook na die belofte van herstel verwys. So ek wil graag, praat hier so van die profesie van Jesus en sy dood aan die kruis, waar ook verwys is in 24 en 27, en dan, dit sê, hoekom was hierdie profesie van Daniel, ook in die rest van ons, die context van Israel sy ballingskap en die belofte van herstel gegee? Dit is hoop. Dit is hoop wat vir ons gegee word, selfs in vandagse tyd waarin ons lewe. Ek het nou gesê, as ons nie weet wat kant toe nie, wat sê die Here, kyk boontoe, weet ons moet boontoe kyk, want dis waar ons krag, leiding en verlossing vandaan kom. En wat belangrik is, en ek wil net vir die mense sê, vandag, God het ons nie verlaat nie. Ons het God verlaat. God is God, dieselfde God, maar ons moet terugkom na God, sodat ons weer daar die bande kan optel, en dat ons ook kan deel wees van die uitverkore volk. Wat vir my interessant is dat dit praat hier van 'n klein groepie, wat Daniel van praat, 'n klein groepie het oorgebly, en ons weet, dit praat van die einde van tyd, gaan daar 'n klein groepie mense oorbly, die oorblysel. So die meerderheid aanvaar nie die boodskap nie, hulle is nog steeds in vyandskap met God, maar as 'n klein groepie, wat sal vaststaan en erken dat God hulle alles is. So dat, daarmee wil ek volstaan daarop. Dit is waar, Pieter, net soos in die ou dae, en dit praat van die kinders van God, dit was die volk gewees wat hom verwerp het, die leiers gewees van die kinders van God wat hom verwerp het, en het gaan dieselfde, en het is dieselfde in die laaste dae. Die meerderheid van die wat kinders van God beskou word,
Christene verwerp hom, verwerp sy woord, verwerp die waarheid. En dis hartseer. Daarom is hierdie eerste vraagie by Vrydag vir my so belangrik. En Pieter gesels saam met my hierso oor. Die eerste vraag sê, ons is sonder twyfel Seeënde Adventiste. En deur ons boodskap van teenswoordige waarheid sien ons onsself in dieselfde posisie as antieke Israel. En met rede, hulle het waarhede gehad wat die wêreld rondom hulle moes hoor. Dis 'n groot voorreg wat ons het. Maar hoe goed dink jy hanteer ons die verantwoordelikhede wat so 'n voorreg meebring? En dit is so waar, kykers, luisteraars, ons het 'n spesiale boodskap as Seeënde Adventiste om in hierdie tyd, en is ons nou Deuteronomium teenswoordige waarheid, waaroor al die kwartaal gaan, en die teenswoordige waarheid wat ons om Deuteronomium ontdek, en ons weet ook ons het vandag teenswoordige waarheid, wat so belangrik is om uit te dra na die wêreld toe. Want net soos wat die volk in daai tyd herinner moes word weer aan die woord van God, moet die mense weer herinner word aan die woord van God vandag. Daar is soveel Christene wat Bybels het en dit nie eens lees nie, vat dit nie eens saam kerk toe nie, as hulle kerk toe gaan. Al waarvoor mense deesdae kerk toe gaan nie meer dit is wanneer daar 'n kind babietjie gedoop word, of wanneer iemand gesterf het vir 'n begrafnis. En ons het 'n boodskap om uit te dra. Die duiwel het soveel leens en leerstellings in die kerk ingebring, soos wat daar die tempel van God in die tyd van wat sy koning se naam nou weer wat jy bespreek het, Josias. Ja, hy was mos 8 jaar oud gewees toe hy aangestel is as koning. En soos in sy tyd is in die tempel van God, as jy gaan kyk na 2 Konings 23 vers 7 vers 10 vers 12, wat hulle alles in die tempel van God aangevang het. En dit gebeur presies dieselfde vandag. Die dinge wat gegooi word in die Christenkerk, wat soos wat Paulus en Petrus vir ons sê, wat leerstellings van duiwels is. En ons het 'n lig, ons het 'n waarheid wat ons in die wêreld moet vat. Wat so belangrik is, dis 'n groot voorreg, maar dit plaas ook 'n baie groot gewig op ons skouers, 'n verantwoordelikheid. Ons wat die waarheid ken, ons moet dit uitdra. Mag die Here vir ons 'n las vir siele gee, 'n honger vir evangelisasie. Pieter, iets wat jy wil bydra voor ons na vraag 2 toe gaan? Ja, nee, so ek sê, hierdie verantwoordelikheid wat ons het, dit is so belangrik, dat ons nooit hierdie verantwoordelikheid sal vergeet, vir die eenvoudige rede, dat die Here ons verantwoordelik gaan hou. Ons kan nie hierdie boodskap bou en dit onder 'n maat emmer sit nie. Dis net nie prakties moontlik. So ons het daardie groot verantwoordelikheid en ons moet die boodskap uitdra. Amen. Baie dankie, Piet. Die tweede vraag sê, stel jou in Daniël se plek wat gesien het hoe sy volk oorval en oorwin was, en wat geweet het dat die tempel die sentrum waar jy aanbid het, deur heidense afgode dienaars vernietig was. Hoe sou 'n kennis van die boek Deuteronomium sy geloof of enige ander Hebreërsinne baie ondersteun het gedurende hierdie tyd? Dit wil sê, hoe het die boek hom gehelp om alles wat gebeur het en hoekom dit gebeur het te verstaan? Ingelyks, hoe kan ons begrip van die skrif in die geheel ons help om moeilike tye en gebeurtenisse deur te staan wat andersins sonder ons kennis van die skrif ons baie mismoedig sou gemaak het? Wat behoort die antwoord hierop ons te leer oor hoe sentraal die Bybel in dit wat ons glo moet wees? En het is so waar, as die mens kyk na wat God vir die volk gesê het en dan ook deur Moses wat opgeteken is in die boek Deuteronomium, ek hou vir julle vandag die lewe voor. Volg en doen wat ek graag wil hê julle moet doen en julle sal lewe. Maar draai daarteen en julle sal verstrooi word, julle sal in ballingskap uitgevoer word. En die Here se liefde is so groot dat hy sê daarna, maar as julle dan in ballingskap weggevoer was en julle is in daai vreemde land omdat julle ongehoorsaam was, omdat julle julle rug teen my gedraai het, omdat julle afgode aanbid het, en julle kom tot inkeer en julle roep my naam aan, sal ek julle terugroep. En daai geskrifte sou natuurlik, en ek glo het vir Daniël baie baie moed gegee. Ja. En daarom het hy so groot hoop gehad toe hy gelees het in die boek Jeremia van die 70 jaar, en die 70 jaar het nou op
Het het tot die einde gekom en hulle is veronderstel om uit ballingskap uit te kom. En daarom kon hy tot God geroep het en gesê, Here vergewe ons sondes. En dan dink aan die tempel waar die teenwoordigheid met is, waar die naam oor uitgeroep is, wat verwoes lê. Maar die punt wat die gemaak word by les 2, ag by vraag 2, is dat as 'n mens die woord van God ken, as die Bybel 'n daaglikse bron van ons geestelike oefeninge is, as ons gereeld die Bybel lees, daaglikse tyd in die Bybel spandeer, kan dit ons soveel bemoedig, kan ons verstaan en weet dat ja, dit gaan nou moeilik, maar die Here gaan my verlos. Nie miskien nou nie, maar definitief met die opstandingsmôre. Dis soveel mense. Ek wil nie daarby aansluit. Ja. Dit soveel mense. Ek wil daarby aansluit, David. Aankom vas, Piet. Aankom vas, Piet. En soveel mense wat geliefdes in die dood afgestaan het, het hoop gevind in die woord van God, want die Bybel praat van die opstandingsmôre. Soveel mense wat op die doodsbed gelê het in vrees vir die dood, kon aan die Here vashou en bemoedig word deur die woord van God. Want hulle het geweet, die Here het beloof, dat hy hulle gaan opwek en hulle ewige lewe gee. OK, Piet, baie dankie. Ja, dit is vandag van ook van kardinale belang, soos jy om die skrifte ken. Ons het die voorreg om deur die profeet geskrifte te hê wat ons kan lees en kan verstaan wat nou gebeur in die wêreld en wat vorentoe gaan gebeur. So net soos daardie boeke geskryf was, die wetboek geskryf was en Jeremia en ander gesien het, en Daniël gelees het, Jeremia gesien het, wat is in die skrifte opgeteken, het ons nog steeds dieselfde voorreg vandag, om te weet wat heidiglik met ons gebeur, en in die toekoms met ons gaan gebeur. So dit is van net so van kardinale belang. Amen, ja, die boek Daniël en die boek Openbaring praat van die moeilike tye wat kom. Ja. Maar, dit praat ook van die verlossing wat kom. Sodat ons gereed kan wees, sodat ons kan weet, ons gaan deur moeilike tye gaan, maar die verlossing kom. Die Here gaan ons kom net. Nou, hier is ons 'n derde vraag wat ons nie nog gaan bespreek nie. Ek wil graag hê ons luisteraars en ons kykers, dat julle saam met ons die lesie sal bespreek, hieronder is 'n kommentaar gedeelte, ook op ons Facebookblad en op ons webtuiste. Ons wil graag van u hoor, baie dankie vir die van julle wat op ons Facebookblad so gereeld die kommentaar daar los, ons geniet dit vreeslik. En is baie, baie interessant en bemoedigend. Baie, baie dankie. Nou, ek wil aan dieselfde vraag met hierdie vraag 3, dat u saam met ons sal gesels en u gedagtes met ons sal deel. Die vraag lees dan soos volg. Er sien die 70 weke profeseë van Daniël 9 vers 24 tot 27 in die klas. Watter rol speel die verbond in daardie profeseë? En hoekom is die verbondsplan daarin so belangrik? En vir ons? Kan hom weer lees. Hersien die 70 weke profesie van Daniël 9 vers 24 tot 27 in die klas. Watter rol speel die verbond in daardie profesie en hoekom is die verbondsplan daarin so belangrik en vir ons? So belangrik ook vir ons. So ja, ons hoor graag van u en baie dankie dat u saam toe ingeskakel het. Asseblief u wat nog nie gesubscribe het nie, sal u asseblief die subscribe knoppie druk en as u hierdie programme geniet, druk ook asseblief die duimpie op knoppie. Daar's ook 'n share knoppie. Deel dit asseblief met al u vriende op al die platforms wat u het. Hoe meer kyk ons kry, hoe makliker kan ons kom op 'n stadium waar ons 'n paar sente kan verdien deur hierdie Facebook, deur die YouTube 'n blad wat ons hierso het. En dan kan ons ook beter toerusting kry en die Here se woord meer effektief ook uitdra. Ons beplan ook om Bybelstudies uit te dra wat u kan deel met ander mense wat nog nie die waarheid ontdek het nie. En al hierdie dinge sal dit vir ons baie makliker maak as jy duimpie op knoppie druk, as jy dit deel en as jy ons ook finansieel ondersteun hieronder op ons YouTube-blad is die beskrywing. In die beskrywing is die besonderhede van ons bankrekening. Jy kan ook navraag doen op ons Facebook-blad. Al die skakels daarvoor is wel hieronder in. Pieter, kom ons sluit af met gebed voor ons groet. Ons sluit ons okay. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie lessies waar ons weer eens kon sien hoe belangrik u woord is vir ons daaglikse lewe. Hemelse Vader, help ons asseblief om die woord weer te herontdek. Here, sodat ons weer kan besef hoe groot en almagtige God ons aanbid. Here, dat ons u woord in ons hart kan bære.
Hemelse Heer, want dit is wat ons gaan dra. Die kennis van U woord en die leiding van die troosting van die Heilige Gees. Wat ons gaan dra deur moeilike tye en ons hoop op U gaan hou en op ons groot hoop die opstandingsmôre. Dankie Here seën elkeen wat geluister het, wat deelneem, elkeen wat bydra en seën ons Vader tot ons volgende week weer ontmoet. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. Godryke seën.